Dierbare Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vandag weer saam te kan kom, Vader, as 'n familie. Here, dankie vir elkeen en iedereen wat hier sit vanmôre, Vader. Here, ons kom en ons kom bid vir die wat hier so wil wees, maar vir een of ander rede het nie kom maak vanmôre nie, Vader. Here, so baie van ons daar buite is stikkend, Vader. Here, ons weet nie meer wat se kant toe, Vader. Gaan ons links of regs, gaan ons op of af. Maar Vader, ons weet dat as ons bid en dat ons, wanneer ons vra in U naam, Vader, Here, dat U liefdevolle Heilige Gees ons die pad sal wys, Vader. Here, daarom bid ek vandag, Vader, vir geopende gedagtes, Vader. Geopende harte, Vader, wat aanvanklik gaan wees vir die woord wat moet uitgaan vanmôre, Vader. Here, dat ons nie net sal sit en luister nie, Vader, maar dat die woord sal standvind in elkeen en iedereen van ons harte, Vader. Here, dat die Heilige Gees die woord sal kom benat, Vader, binne in ons, Vader. Here, dat ons 'n nuwe brandende begeerte binne in ons sal kry, Vader. Here, om nie net te sit en luister elke Sondag na Sondag, Vader, maar om die woord uit te vat, Vader, want ons weet wanneer ons deel, wanneer ons U liefde deel, U woord, Vader. Here, maak ons plek in ons lewe vir U, Vader, en omdat ons plek maak, Vader, Here, kan U ons kom lei, ons elke tree, Vader, ons elke woord wat gespreek word, Vader. Here, daarom bid ek ook vandag dat die boodskap wat uitgaan, Vader, Here, dat die Heilige Gees, Vader, Pastoor Martie se lippe sal kom salf, dat elke woord wat uitgaan, een direk uit die troonkamer uit sal wees, Vader, en dat dit 'n woord op sy tyd sal wees, Vader. Here, ek dank U vir dit wat U so dikwels vir elkeen en iedereen van ons doen, Vader. Here, vir U liefde, U omgee, Vader, U genade so onbeskryflik groot oor elkeen en iedereen van ons se lewens, Vader. Here, ons loof U en ons prys U daarvoor, Here. Here, en ons bid alles nie omdat ons dit verdien nie, maar in U liefdevolle naam alleenlik, Vader. Here, en ons dank U daarvoor, Vader. Amen. Vanoggend is die bruid met die vuil gesig en ek het nou al aan die begin vir julle verduidelik dat die 23ste toe ek wakker word tussen 3 en 4. Toe staan daai bruid vir my en kyk en ek was aan die bewe. En ek het dadelik gevra, Here, deursoek my hart en kyk of daar enigiets is wat nie daar moet wees nie, sodat ek weet ek is reg. Want elkeen van ons het 'n modderspatseltjie iewerste op ons lyf. Elkeen van ons het iewerste iets wat nie reg is nie. Elkeen van ons is op 'n plek wat 'n moeilike plek is, wat ons nie weet watter kant toe nie. En baie van ons hardloop na mense toe, maar ons weet, ons kan net na een toe gaan en dit is die Vader alleen. Dit is al wie vir ons daar kan wees en gaan wees. Maar mensies, vandag is hierdie boodskap van jou hart laat bewe. Ek wil nie mensies bang maak nie, ek wil nie, maar dit kan jou hart laat bewe, dit kan vir jou hoop bring. Dis waar jy jouself nou bevind, op hierdie oomblik waar jy is. Die Here wys ons sy kerk. Ons is sy bruid. Elkeen wat hier sit. Man, vrou, kind, is almal sy bruid. En hy vra aan elkeen, is jy werklik gereed vir my? As 'n mens kom en jy kom om die groot vraag te vra by 'n man, kom by 'n vrou en hy wil graag met haar trou, dan moet die bruid reg wees, reg voel en skoon wees. Ons buig net eers ons hoof tot ons Vader, Here Jesus, U is die bruidegom en ons is die bruid. Vandag sit ons alles neer voor U voete.
En ons sit ons sondes, ons vrees, Here, selfs ons afgode. Here, ons vra, reinig ons. Was ons wit soos sneeu. Laat die Gees elke hart oopmaak om te kan hoor wat U wil sê. Laat U woord nie net in ons, by ons ore hier bereik nie, maar in ons harte die verandering bring, dat dit sal ingaan, dat dit sal deurdring. Here, dit is soos 'n sif wat water deurgaan, Here, dat dit deursyfer na elkeen van ons hart. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen en amen en amen. Nou, ek dink aan 'n jong vrou en terwyl ons hierdie video kyk, sien ek hierdie jong vrou. Sy's mooi. Sy's mooi wit geklee. Alles lyk so perfek. Sy stap perfek. Alles is perfek. En baie van ons is besig om te stap in ons lewe met ons rokke aan. En ons wil graag in 'n wit rok staan. Ons almal wil graag skoon staan. Ons almal wil lekker lyk. Ons almal wil mooi lyk. Nie waar nie? Amen. Wil ons almal nie? Maar hierdie dag het daai wit rok, daai dame daar gestaan. Haar gesig was vol modder. As jy na die prentjie kyk, hoe vol modder is daai gesig? Hoe bruin daai gesig is. Kyk kinders wat in modder gespeel het. Hoe bruin is daai gesigte nie? Hoe vuil is daai kindertjies nie as hulle in die modder gespeel het en sommige het daai traantjies wat loop, dan smeer daai modder so, en dit is hoe ek baie van ons mense sien, dat ons gesiggies vuil is, en die trane het al gesmeer, het alles al vuiler gemaak. Maar die oomblik wat water met modder meng, maak dit 'n smeerspul. En so is hierdie dame wat ingestap het, en die mense het almal begin fluister, gesê, kyk nou as hier 'n bruid moet instap, en sy's vuil. Sy ruik nie lekker nie, sy lyk nie goed nie, die rok is geskeur, en sy stap hier in, wat gaan ons eerstes fluister? Kyk hoe lyk sy, kyk hoe lyk sy, nie waar nie? Probeer jy hier stap 'n bruid hier in, en sy's vuil, sy stink. Gaan ons stil bly? Wat gaan jy vir die ou langs jou sê? Het jy gesien? Sy sê my daai. Jette, kyk hoe lyk sy. Sy is nie skoon genoeg nie. Is dit wat ons doen? As hier 'n vuil mens inkom, 'n boemelaar, en hy vrot, gaan jy sê vir die ou langs jou, wat weet jy, hy sit langs my nie. Regtig, want hy stink. Hy is vuil. So moet te werk om. Ek gaan nie my tyd met hom mors nie. Hy is nie skoon genoeg nie, daai bruid is nie skoon genoeg nie. So, sy is nie welkom nie. Daai bruidegom het nie na die mense gekyk nie. Jesus kyk nie na jou as jy oordeel en dinge te sê het nie. Hy het nie na mense gekyk nie, hy het nader gestap na daai bruid wat sy gesig vuil is, vol modder. En hy het haar gesiggie gevat, en hy het haar sag gevat, saggies vasgehou, en hy het haar gesiggie begin skoonmaak. Skoongevee. Afgevee. Hy het haar hand gevat, en gesê, jy is myne, kom na my toe. En baie van ons is op 'n plek waar ons voel, joh, Here, ek het aangejaag. Here, ek het soveel aangejaag. Maar hy kom vandag en hy sê, weet jy wat? Kom na my toe. Jy is myne. En dit is hoe Jesus gemaak het met daai bruid wat ingestap het. Hom mooi sag gehanteer. Nou mense, die Here wys my hier uit dat die kerk staan op die drempel van 'n groot bruilof.
maar die gesig van die bruid is nog vuil, is vol stof, vlekke van die wêreld. As 'n mens kyk na, ek het 'n strydgeveg met ouderdom met mensies. Dan kyk ek na mense en dink ek, joh, daai persoon is nou so oud, daai persoon het 'n harde pad gestap. Dan kyk jy nie na iemand anders, dan kyk jy, weet jy wat, hulle het 'n anderste pad gestap. En ek het baie in die bediening, het ek na mensies gekyk wat die pad met die Here stap en hulle word nie ouer nie, hulle word nie moeg nie. Hoekom nie? Hulle stap 'n pad met die Here. Maar baie mense het 'n rowwe pad gestap. Weet, daai dinge van die wêreld gee mens plooie. Dit maak jou moeg, dit maak jou seer. Maar weet jy, maak nie saak nie, tog roep Jesus elkeen van ons en laat ek jou was, laat ek jou rein maak. Jy kan na die doopwater toe gaan en jy kan skoon gemaak word. Daai lappie wat Jesus gevat het om daai bruid sy gesig skoon te vee, is daai doopwater wat daardeur gegaan het, wat haar skoon gemaak het. Nou kyk ons na Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Nou hierdie word baie gesê wat werk op die man en die vrou in 'n getroude huwelik, maar ek sien vandag hierdie as 'n boodskap wat die Here vir elkeen van ons wil gee vir die bruid. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente liefgehad het en homself daarvoor oorgegee het om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die warm bad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kan stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Dis hoe hy ons wil hê. Hy wil ons heilig sonder 'n gebrek hê. Hy wil graag hê, elkeen van ons moet regmaak, daar waar ons nog 'n vuil modderkol op ons gesig het. Die bruid, hy's lief vir die bruid. Die Here is lief vir jou, daar waar jy sit, is die Here lief vir jou. Jesus het sy bruid lewe gegee. Hy het elkeen van ons 'n lewe gegee om voluit te kan lewe. Amen. Hy kyk nie net na ons foute nie. Elkeen wat hier sit, het foute mense, elkeen van ons. Maar ons is vinnig om te sê, het jy gesien? Het jy daai ou gesien? Elkeen van ons het foute, maar weet jy wat? Die Here kyk na elkeen van ons. Uit die hart. Wat is hier binne? Wat is hier binne? Wat is hier binne? Hy sien potensiaal en 'n bestemming vir elkeen van ons. Elkeen van ons is daar potensiaal in. Jy dink maar net, ag ek is maar net 'n ou wat hier op die plot sit en wag om dood te gaan. Ek is maar net hier omdat ek moet asemhaal. Maar julle is nie net hier om asem te haal nie. Julle is nie net hier om net te sit en te wag nie. Julle is hier om die lewe te vat, maar dit in volheid te vat en voluit te lewe. En daar waar daar nog vlekke is, daar waar daar nog modder is, skoon te maak. Ons as mense is geroep, ek en jy, nie die volmaaktes nie. En so by the way, niemand is volmaak. Niemand is heilig nie. Ons strewe na heiligmaking. Nou, Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Mensies, hou op om julle gesigte vuil te maak. Hou op om die bruid te besoedel. Want ons besoedel die bruid. As ons eerlik wil wees, elkeen van ons wat hier sit, dra vlekke. Is ons gelykvormig aan die wêreld? Is daar verdeeldheid onder ons? Ons is soms meer bekommerd oor ons tradisie, programme, mense se opinies, as oor Jesus se teenwoordigheid. Ek
het daar gesit volgens ons gesing en nou so terug dan dink ek, is dit nou die regte liedjies? Pas die liedjies nou, want gisterand het dit nou alles gepas. Ons is nou van 3 uur of 4 uur daardeur en dit het alles reg geklink en nou sit ek daar en ek begin nou daar te, die vyand kom, hy's lastig. Hy kom, hy's lastig. Om jou aandag weg te vat, om vir jou nog 'n ou vlekkie te gee. Maar die ergste van alles is, daai modder wat aan die buitekant sit, kan gou skoon gemaak word. Maar die modder wat binne in jou is, vat bietjie langer en is bietjie moeiliker. Want dit begin in ons harte. Ons harte. Jesaja 1 vers 18. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Ek moes eintlik vir elkeen, iewers het ek 'n bol wol, iewers het ek gesien vanoggend, iewers is daar so 'n stuk wit ding wat gelê het en dit het my laat dink, ek weet nie waar het ek dit gesien nie, maar dit het my laat dink dat elkeen van ons kan deur Jeep gaan. 'n bietjie skoon kom. Elkeen van ons. Vat 'n ou wit lappie en hy is 'n bietjie vuil. Ons vat Sipho se wit hemp wat hy mee loop. Ek hoop kleintjie het hom vir hom 'n bietjie gejeek. Maar kyk nou na 'n wit hemp wat geel geword het. As hy bruid se rokkie vuil geword het, hy vuil geword. Dit is bietjie moeilik om hom skoon te maak. Maar dit is moontlik om hom skoon te maak. Dit is moontlik. Daai sondes wat ons het, kan ons werk. Dit kan weggaan. Ons as bruid moet gesuiwer word. Soos wat 'n sif, jy iets deur 'n sif gooi, bly al die verkeerde dinge binne die sif. Dis nie die goeie goed wat hier gaan. Ons moet gesif word. Bruid moet skoon gemaak word. En soos wat ek gesê het, Jesus reinig deur die waterbad van die woord. Ons moet ons harte oopmaak, sodat die woord ons kan bietjie digtig. Nee? Ons wil nie die digtig nie. Dis nie lekker om paks laat te kry nie. Dis nie lekker om te hoor jy is verkeerd nie. Maar die Gees moet vir jou oortuiging bring. En ons moet nie voel ons word veroordeel nie. Maar ons moet nader kom aan die bruidegom. Deur om daai digting wat ons in die woord van God kry, moet ons neem en ons moet daaraan werk. Want baie mense sê, "Sjoe, om kerk toe te gaan is net nog 'n sny wat jy kry, nog 'n bietjie wat jy aangeraak word." Want weet as hulle nie praat oor rookie, praat hulle oor drank en as hulle oor drank praat, nie praat hulle oor huwelike. As hulle oor huwelike praat, is dit en dit en so gaan dit aan. As 'n woord vir jou vandag wat ek sê pla, beteken dit maak reg. Want dit sny daar waar nodig is om reg te maak. Jy moet geoortuig word van jou dinge wat verkeerd is, sodat jy kan wit staan. 'n bruid stap nie net in by huwelik. 'n bruid stap nie net in by haar huwelik seremonie nie. Sy stap in, sy sorg dat sy reg is. Haar naels word gedoen, haar hare word gedoen. Haar rok word presies. Hoeveel keer pas 'n bruid nie haar rok aan nie? En die ergste is as die bruid by die net so voor as sy moet instap en skeer daar iets of iets gebeur, dan is dit heeltemal vir haar 'n mislukking. En so is ons. Ons wil reguit stap. Ons wil die pad stap. Ons wil graag hê as die dag kom dat ons reg is. Psalm 139 vers 23 tot 24. Deurgrond my o God en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes en kyk of daar 'n weg van smart en lei my op die ewige weg. Mense, is toe daai bruid, daai gesig so in die oggend so voor my staan en hierdie vers kom op, besef ek. Almal sê dis reg, maar as hulle reg was, het Here gekom. Maar elkeen van ons moet regmaak, want toe hierdie vers opkom, besef ek. Ek het
Die bruid moet voorberei word. Daar's 'n dag wat gaan kom dat die kerk in sy heerlikheid voor Jesus gaan staan. Die Bybel praat van die bruilof en die lam, dis in Openbaring 19 vers 7. Die vraag is, sal ons gereed wees? Gaan jy en ek werklik gereed wees? Dit vra 'n rein lewe. Dit vra toewyding, 'n hartsverhouding met die Here. Wat is jou verhouding? Het jy werklik 'n verhouding met Vader? Ek het julle vertel die aand wat ek in my kar gesit het. Ek het nie 'n Bybel gehad by my nie. Dit was verskriklik. Dit was die grootste nag van 'n nagmerrie om sonder my Bybel te wees. Want ek het niks by my nie. Ja, ek het die woord gebere. Die woord is hier. Maar Here, ek wil dit vat, ek wil voel, ek wil sien. Ja, Here, praat met my. Here, gee vir my woord. Ek het nodig om woord te kan hoor. Ek het nodig om my woord op te kan maak sodat U met my kan praat. Maar hoeveel van ons se woord lê in ons bokse iewers te weggebere? Weet julle hoe baie mense het nie Bybels nie? Weet jy hoe baie mense weet nie hoe eers waar is Psalm nie? Mensies, ons moet beginne ons Bybels gebruik. Hoe gaan ons dit doen? 'n Persoonlike heiligmaking. Daaglikse belydenis en reinig. Jy kan nie wag. Of weet jy wat, ek gaan nie vandag kerk, ek sal oor 'n week my hart regmaak met die Here. Ek is nou nie vandag lus nie, want weet jy wat, ek het nie tyd vandag nie, ek is moeg. Ek het regtig nie eers tyd om te luister na die woord nie. Ek sal dit luister wanneer ek tyd het. Mensies, die Here is besig met jou te gesels, maar jy is doof, jy het nie tyd nie. Ek gee sê, maar ek kan nie na elke boodskap luister op my foon nie. Maar wie sê vir jou nie, daar's 'n boodskap wat jy moet hoor. Maar net omdat jy 'n attitude probleem het, gaan jy dit nie luister nie. Ek het al met mense gepraat, sê hulle, "Sjoe, dit vat bietjie baie data. Ek kan nie hier so baie geestelike goed ontvang nie." Maar hulle sit met ander goed op hulle fone. Hulle kan grappies rondstuur, hulle kan tyd mors op ander dinge, maar om werklik tyd te spandeer en te vra, Here, vergewe my omdat ek vandag daai taxi ou te nagekom het net deur om sleg te sê. Dit is maklik om iemand te vloek en te skreeu. Maar jy gaan regmaak, verhoudings regmaak, vergewe, herstelling, versoen. Dit is bietjie moeilik om te vergewe. As iemand jou kind doodgeskiet het, gaan jy kan vergewe. Ons vat vir Charlie. Sy vrou het klaar die man vergewe. En weet jy baie mense post daai dingetjie. Kyk, sy vergewe hom, ons almal moet vergewe. Maar jy sit nog steeds met die wrokkie binne. Jy wil nie vergewe nie. Jy wil nie vergewe nie. Weet julle wat, ek gaan nou nie kerk toe nie, want ek het nou weer vir Tannie Margrieta daar gesien en Tannie Margrieta en ek is nou nie op dieselfde bladsy nie en Tannie Margrieta is nou nie my cup of tea nie, so ek gaan nie in kerk toe nie. Weet jy wat? As jy vir Tannie Margriet gaan kyk, gaan jy uitmis. Gaan uitmis. Want dan het jy nog nie vergewe, herstel of versoen nie. Leef in liefde. Die wêreld moet Jesus in jou kan sien. Weet julle, daar's mense wat nie vir mekaar kan sê hulle is lief vir mekaar nie. Weet julle, dis die moeilikste ding om vir iemand te sê ek is lief vir jou. Dit is nie net tussen 'n man en vrou wat jy moet sê ek is lief vir jou nie. Jy moet vir jou vriendin kan sê jy is lief vir haar. Jy moet vir jou kind kan sê ek is lief vir jou. Kinders, julle moet vir julle ouers kan sê. En julle weet as die seuns nou eers 13 bereik het, dan kan hulle nie meer vir mamma soen groet nie. Hulle kan nie meer, mamma moet nou nie te naby in die skool kom nie en mamma moet nou net vinnig ry, moenie nog vra vir 'n swentjie nie, want mensies, dit is waar dit begin, trotsheid. Ons sê nie meer vir mekaar ons is lief vir mekaar nie. Nou as ek nou iewes skielik vir Teen sê, ek is lief vir jou.
Gaan ons sê, het sy nie 'n verhouding met daai man nie. Huh? Kan nie julle vir mekaar werk of sê julle is nie vir mekaar? Ons gaan nie die lig laat skyn as ons nie in liefde kan lewe nie. Waak oor jou lamp, bly vol met die Heilige Gees. Matteus 25 vers 1 tot 13, ek het hom nie hier op nie. Dit gaan oor die lampies, die 5 maagde wat olie gehad het, die ander 5 wat nie olie gehad het nie. Weet julle, ek het dit eendag by 'n kind se begrafnis, moes ek hierdie boodskap gebedien het. En daar is soveel mense wat gesit het en hulle harte vir die Here gegee het. Want daai klein seentjie sy olie was vol toe Jesus hom kom haal het. Hy het oorgeloop van sy olie. Nou gaan baie sê, jammer as die vyand wat kom vat het. Nee, sy tyd op aarde was klaar. Hy het die rede gehad om daai seentjie op daai tydstip te kom haal, want sy lewe was reg. Hulle sê baie keer, Sesraai het laasweek genoem, as die linkerhand weet van die regterhand, as jy weet wat's links, wat's regs, weet jy wat is reg en verkeerd. En ons kom al leer by die kinders. Nou okay. Nou ek wil vir julle 'n uitdaging gee. Gemeente, as ons eerlik is, hoeveel van ons het nog vlekke op ons gesig? Bitterheid. Wie sit met bitterheid? Moet asseblief nie jou hande opsteek nie. Deel met jou bitterheid. Gaan maak reg met bitterheid. Bitterheid is een van die goed wat jou die siekste maak. Om bitter te wees. Die oomblik wat jy bitter is, vat dit jou guns weg van God af. Want bitterheid, kyk, jy verloor tande op jou vandag met bitterheid, want jy ners en jy kan nie. Bitterheid is iets wat jou weghou van liefde af, onvergewensgesindheid. Weet julle vir hoeveel jaar het ek die ou wat my verkrag het? Hoe bitter en onvergewensgesindheid was ek teenoor hom? Ek het gemaak dat ek in die tronk beland, maar ek het hom teruggekry. Het dit my saak beter gemaak? Nee. Die dag toe ek hom vergewe, toe kom ek vry. Maar ons loop met onvergewensgesindheid in ons lewe, dat ons nie daai ander ou wil vergewe vir dit wat hy aan ons gedoen het, of sy aan ons gedoen het. Daai sonde wat ons so lekker wegsteek. By skelm verhoudings, skelm pornografie kyk, skelm. My ma sal ons nou nie sien op my foon wat aangaan nie. My vrou sal nie weet nie, ek sit mos nou 'n paswoord op, ons het mos nou almal die fingerprint. Nee, dan kan niemand weet nie, maar daar's 'n oog wat vir jou sien. Louwarm geloof. Eendag is ons hier, die ander dag is ons daar. Eendag is ons vol Jesus, die ander dag dan sê ons, ag nee wat, ek sien nie kans vir nog nie, ek sien nie nog kans nie. En mense, die Here roep sy bruid, om nie weg te hardloop van hom af nie, maar om nader te kom, sodat hy daar kan wees vir elkeen van ons. Wil ons regtig nader tot God, sodat hy tot ons kan nader? Amen? Wie wil nader beweeg? Close. Ek wil close wees. Ek wil nader tot God, want as ek na hom toe nader, gaan hy nader kom na my toe. Want ek het nodig om voor hom te beweeg. Want glo vir my, as jy in 'n donker kamer wegkry, ek sit en dink aan hierdie vrou. Vergewe my as sy hierdie boodskap kry, en sy sien ek praat, maar gelukkig weet niemand wie dit is nie. Maar is 'n tannie van 'n pastoor, vir 'n pastoor se vrou, as sy nie haar sin gekry het nie, en die Here wil nie vir haar 'n deur oopmaak nie, dan gaan sit sy na haar kas, totdat die Here vir haar deurtrek, die vir haar wys. Dan sit sy 2 weke en wys die Here vir haar niks nie. Dan kom sy daar uit, dan sy honger en dors en uitgeteer. Maar wanneer gaan jy na jou woord van God toe? Gaan na die stilte in jou kamer en sê, Here,
Ek het nodig, ek het U so nodig. Om weg te gaan kruip en die Bybel weg te steek en God in 'n rangkas te sit, gaan nie werk nie. Dit gaan nie. Jy moet nader gaan, want hy gaan nie na jou toe kom as jy harde kwas is nie. As jy nie wil luister nie, as jy ongehoorsaam is. Wat gebeur met kinders? Ek weet, dit is nou in ons dae. As ons stout was, dan word daar in die skool se, in elke klaskamer was daar 'n stoorkamertjie. Nou baie keer word jy in die stoorkamertjie gesit as jy nie luister nie. Nee? Nou ons sit onsself in so 'n stoorkamertjie. As ons nie luister nie, want God gaan nooit vir ons in die donker te gooi nie. Dis ons self wat dit doen. Maak regter waar jy nog kan. Ek wil jou nooi vandag om jou hart oop te maak. Kom ons laat toe dat die Heilige Gees vir ons wys waar is daar ietsie wat vuil is in ons harte. Jy kan net jou oë toemaak en jy kan dink daaraan. En as enige van julle na die tyd gebed nodig het, julle is meer as welkom om vorentoe te kom. Ons wil graag vir julle bid en dat julle saak regmaak en die modderkolletjies wat daar is op julle gesigte, in julle harte, sodat ons saam kan bid om dit skoon te maak en daai wit wolletjies, dat as jy klaar is en jy het sê, Here, ek is jammer omdat ek dit en dit en dit en dit, vergewe hy jou ten volle en jy kan aanbeweeg en dan as jy weer silwer skoon, kom ons buig ons hoofd en ons bid saam, Here Jesus. Ons erken, ons is U bruid, maar ons het vlekke en rimpels. Vergewe ons waar ons U bedroef het. Reinig ons deur die bloed, heilig ons deur die woord. Vul ons weer met U Gees, dat ons 'n bruid sonder vlek of rimpel kan wees, gereed vir die bruilof van die Lam. Ons wag op die Here, kom gou. Ons bid dit in U naam.